1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die soektog na 'n herberg. Josef het geworstel om 'n plekkie te kry vir hom en Maria. En dit het begin donker word. Hulle was albei uitgeput en het gewonder waar hulle die nag sou deurbring. Josef het aan nog 'n herberg se deur geklop en die eienaar het jammer gesê dat daar reeds geen kamers oor is nie. Josef het verduidelik dat Maria baie binnekort 'n baba sou kry, maar die herberg was eenvoudig vol. Maria het probeer sterk bly en vir Josef aangemoedig. Sy het hom vertel dat sy God vertrou om 'n plek vir hulle te voorsien. Josef het geweet dat hulle op die punt was om iets wonderlik te beleef. Maar hy was bekommerd oor waar hulle vir Maria sou laat rus. Hulle het na 'n laaste herberg gegaan en die eienaar, wat gesien het hoe moeg hulle was, het gesê: "Ek het geen kamers oor nie, maar ek het wel 'n skoon en stil stal agter die herberg waar julle kan oornag. Dis nie veel nie, maar julle sal veilig wees en kan rus." Josef en Maria het vir die eienaar bedank en was baie bly dat hulle ten minste 'n plekkie gehad het om te slaap die aand. Hulle het die stal binnegegaan en gesien dat dit stil en warm was, met sagte hooi waar Maria kon sit en rus. Josef het 'n kombers gevat en 'n bed gemaak en seker gemaak dat Maria gemaklik was. Hulle het geweet dat hulle op die regte plek was en dat hierdie nederige stal binnekort die geboorteplek van 'n baie, baie spesiale baba sou wees. Fluit, fluit. My storie is uit. Môre gesels ons verder oor wat alles in die stal gebeur.